Goeiedag allemaal en baie dankie dat jy luister na hierdie oordenking. Jy weet, voordat ons enigszins tot een geveg kan toetree, moet ons eerstens die vijand identificeer. Met wie en wat het ons te doen? Ons lees daar in Johannes 10 vers 10, dat Jesus sê die dief kom net om te steel en te slag en te verwoes. Maar hoe verskuil hierdie dief homself? Efesiërs 6 vers 12 is dit waaroor ons gaan praat vandag in 'n paar dae wat volg. Want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig. Ons almal moet daagliks, feitelik daagliks die vyand trotseer. Daar's soveel aanslagte op ons lewe, ons gesondheid, ons besighede, ons werk, ons finansies, ons huwelike, ons kinderse lewe, ag elke facet van ons lewens. En hier kom die woord van die Here en die woord sê vir ons, met wie het ons eintlik te doen? Ons worstelstryd praat hiervan. Is nie teen owerhede en magte nie, maar teen wêreldheersers van hierdie eeu, bose geeste in die lig. Kom ons gaan kyk 'n bietjie. Wie sê die Here is ons vyand? Hy praat hier van owerhede, argai in Grieks, en die woord dui op iemand wat as leier met die hoogste rang en autoriteit beheer. Hierdie leier is Satan self. Hy oefen sy invloed en krag uit om al die demoniese magte te lei in hulle aanval teen jou lewe, teen alles in jou lewe. Die woordkie magte in hierdie vers is exousia, wat hy op gedelegeerde gesag. Exousia in hierdie konteks beskryf 'n tweede vlak bose demoniese geeste wat hulle opdrag en mag direk van Satan, hulle leier, ontvang om alle soorte boosheid uit te voer op watter manier hulle ook al begeer om dit te kan doen. Dan gaan hy verder en sê in hierdie vers, wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu. Nou hierdie frase kom van een enkele Griekse woord, kosmokrateros, wat dui op mag en gesag met Satan self as die katalis daarvan. Hierdie woord kosmokrateros was gebruik om te dui op sterk gevaarlike militêre, goed opgeleide magte wat spesialiste is in oorlogvoering. In hierdie konteks word die woord kosmokrateros gebruik om te wys dat Satan ernstig is om skade aan die mens te doen. Dat hy sy demone so soldate uitstuur om uit te wis en dood te maak. Die dief kom net om te steel en te slag en te verwoes, het Jesus self gesê. Dan gaan hy verder en hy praat van bose geeste in die lig. Daardie woordjie bose is die Griekse woordjie poneros, en dit word gebruik om iets uit te beeld wat uiters sleg, vuil, wreed, kwaadwillig en eindelijk swak is. Hierdie bose geeste word uitgestuur om die mensdom te verdruk op verskeie slegte, verachtelike, kwaadwillige en wrede maniere. Maar nie teenstaande dit alles, ons as kinders van die Here het veel meer gesag en mag as die duivel en al sy gekombineerde magte saam. Ons het die groot ek is binne in ons. Onthou dit altyd. 1 Johannes 4 vers 4 sê die woord van die Here vir ons, hy wat in julle is, is groter as hy wat in die wêreld is. En môre wil ek met u gesels oor die worstelstryd waarin ons betrokke is. Maar onthou, Romeine 16 vers 20 sê, en die God van vrede sal die Satan spoedig onder julle voete verbrysel. Hierdie oordenking vandag wil ek graag hê met jy moet tot die besef kom, dat dit waarmee ons te doen het, is nie speelietjies nie. Dis nie sommer toevallig nie. Dis gedelegeerde magte van Satan self. En ek wil vandag dit vir jou sê, dat Satan het nog steeds die begeerte om die troon van God te bestuig. En jy weet wat die enigste wyse hoe die troon van die Here kan oorneem is in ons lewens. Die Here moet heers in ons lewens, want hy kom met die woord en hy sê vir ons daar in Matteus 6 vers 33, soek eers die koninkryk, die heerskappy van God in julle lewe en al sy geregtigheid en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Nou Satan wil daardie troon bestyg en hy wil al daardie dinge wil hy wegneem van ons wat die Here vir ons beloof het in sy woord. So,
Wees versigtig, maar kom tot die besef en weet vandag met wie het jy te doen. Maar ook, moet nie vrees bevangen raak nie. Weet wie is binnen in jou en wie geef jou die opdracht vandag as hy sê, die God van vrede sal die Satan spoedig onder julle voete verbruisel. En as hy die leier van die gedelegeerde bose machte kan verbruisel, dan is alles onder hom ook verbruisel. Ek wil jou aanmoedig vandag. Luister môre, kom ons gaan voort en kom ons word krachtig in hierdie worstelstryd, dat ons nie net 'n worstelstryd betree nie, maar dat ons meer as oorwinnaar sal wees in hierdie stryd op aarde. Maak jy saak waar Satan jou aanval nie, jou huwelik, jou kinderse lewens, ag jou finansies, jou werk, jou besigheid, jou studies, jou gezondheid, enige iets, sê die Here, en die God van vrede sal die Satan onder jou voete verbruisel. So, soldate van die Here, wees gereed, want hy, die groot ek is, die Here van die leerskare, die generaal van sy weermag, is gereed om jou in hierdie stryd te begelei, en ons sal meer as oorwinnaars wees. Dankie Here, dat ons kan uitsien van hoe ons gelei gaan word deur u, om die magte van Satan te oorwellig, in Jesus naam. Amen.